Daar is moeder in die wind, maar die wind is nie koud nie, want ons is op 'n outing. Ons het van hier af gery so op tot Ennis toe en toe ry ons al die pad nou so af. So en nou is ons hier by Kilkee. Ons is nou daar by Kilkee op die punt van die seun en ons gaan 'n bietjie lunch eet en na die plekke kyk. So daar is die mooi plek. Nee. Ja. Ja. Daar sal waarsku my net die sleutels op die sitplek. Want ons het nou weer 'n ander kar. Ons eerste kar wat ons gehad het, was blou geweest en toe die battery nie gewerk nie. En toe het ons 'n tweede kar gekry wat 'n Renault was wat silwer was en hy het gister gebreek met 'n gearbox warning. En nou het ons 'n derde kar gekry. 261D36271 wat ek nou moet onthou en hy bestuur anderste. En nou gaan ons na daai plekkie toe daar so vir ons 'n vis en chips te eet. Hallo Laffie sê. Jy sien die vlieg sit so op my lens vas. Ek moes hom afblaas. Hallo. Hallo. So ja, dit was nou interessant geweest om nou te bestuur. En hier natuurlik is daai is die begin van die Cliffs of Moher. So van daar af as jy nou so opry met die pad so, kan jy na die cliffs toe gaan wat ons 3 jaar terug by was, 2 jaar terug by was. Interessant. 3 jaar. Ja. Okay, so here we are. Let's see how it goes. So hulle noem nou hierdie holes op die kaart. En dit dog ek daar seker spesiale soos in maalgate nie, is net hierdie holes is daar so. En dan daar het ons ons vis en salmon en sop gehad. En ons kar staan daar. Nou gaan ons hierso opstap hierso so kant toe of nie? Ja, hierso so. En dan gaan ons nou daar so al langs ry, gaan ons daai kant toe ry. En ek het Tersie daar toe gebring want sy sê sy wil die Atlantic Ocean voel. En daar kan jy sien hoe splash die golwe. Mooi dag. Bietjie koelerig in die windjie, maar mooi dag. Okay, so ons is nou hierso by hierdie plekkie hierso. En ons was daar gewees toe ons nou 'n soppie geëet het en toe ry ons al hierdie pad 22 km tot die einde van hierdie plek hierso. So dis is waar ons nou is, Laffie. Ag, dit. Kyk hoe lyk hierdie rotse. En daar sit moeder gesê iets van die, kyk daar, die klip wat so die oorhang is. Ja, interessant. Ons het nou gery om hier uit te kom en al hierdie paadjies. My moeder het 'n paar video's geneem, ons was daar gewees en het ons al die pad so gery tot hierso. En ek gedog het gaan alleen wees, maar lyk my is 'n redelike attraksie hierso, maar daar's nog 'n hele klomp mense hierso. En dis die lighthouse. Dit is nou die Loop Head Lighthouse, so daai en daaronder, daar, sorry, daarbo. Loop Head Lighthouse situated on the cliff top headland of the site presenting a unique landscape. Ja, nou die Cliffs of Moher lyk ook mos maar net so. Ja. Alright, wat so? Explore the great lighthouses of Ireland. Maar ons was al daar by Ballycotton gewees. The stairway does not meet modern walking standards. Visitors are requested En nou sien ek ja, die lig draai nog steeds. So dis 'n werkende lighthouse. Sal seker moet wees as jy dink. Dit is die Atlantic Ocean daai kant. Nou net hier op die punt van hierdie plateau. Moet nou nie nader gaan nie. Dis afgrond hierso. Check aan. Dis oor aan die lighthouse daar so. So dit lyk so. Daar sal sy 'n mooi foto maak.